Gemeente, staan asseblief tot na die geloofsbelijdenis. Ons toetreelied is gesang 159, verse 1 en 2. Ek kyk op na die berge. Waar sal daar vir my hulp vandaan kom? My hulp kom van die God wat hemel en aarde geskape het en wat trou bly tot in ewigheid. Broeders en susters, genade en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader, deur Jesus Christus ons Here, en dit word vermenigvuldig deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Met sy seën gegroet, laat ons met blydskap daarop antwoord met die sing van Gesang 200, verse 1 en 2. Amen.
Kom ons bely ons geloof met die kerk van alle eeue. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons sing Gesang 207 vers 1, waarna u weer kan sit. Die wet dien vir ons as die reël van ons dankbare lewe voor God. Kom ons luister sorgvuldig na die wet. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en die 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus en daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuie nie teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons sing Psalm 119 vers 6 en 4.
14. Gemeente van ons Here Jesus Christus. Ons skriflesing kom vanoggend uit die Ou en die Nuwe Testament. Uit die Ou Testament lees ons uit die boek Exodus. Exodus 34 vanaf vers 4 tot 7. En uit die Nuwe Testament die Evangelie volgens Markus hoofstuk 2 vers 1 tot 17. Moses het toe 2 plat klippe soos die voriges gekap. Nadat hy vroeg die oggend opgestaan het hy net soos die Here hom beveel het, Sinaï berg uitgeklim met die 2 plat klippe in sy hand. Die Here het in 'n wolk afgekom en daar by Moses kom staan en die naam die Here uitgeroep. Terwyl hy by Moses verbygaan, roep die Here: Ek, die Here, is die barmhartige en genadige God, lankmoedig, vol liefde en trou. Ek betoon my liefde aan geslagte en geslagte. Ek vergewe ongeregtigheid, oortreding en sonde, maar ek spreek niemand sonder meer vry nie. Ek reken kinders en kleinkinders die sondes van vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag.
Toe Jesus na 'n paar dae weer in Kapernaum kom, het dit bekend geword dat hy by die huis is. Baie mense het daar saam gedrom, sodat daar selfs by die deur nie meer plek was nie. Hy was besig om met hulle oor sy boodskap te praat. Daar kom toe mense wat 'n verlamde man na hom toe bring. 4 van hulle het hom gedra. Toe hulle hom weens die gedrang nie by Jesus kon kry nie, breek hulle die dak reg bokant hom oop. En nadat hulle 'n opening in die dak gemaak het, laat hulle die draagbaar waarop die verlamde man gelê het, daardeur afsak. Toe Jesus hulle geloof sien, sê hy vir die verlamde: "Vriend, jou sondes word vergewe." Maar sommige van die skrifgeleerdes het daar gesit en hulle afgevra: "Waarom sê hy so? Hy praat mos godslasterlik. Wie kan sondes vergewe, behalwe God alleen?" Jesus het dadelik geweet dat hulle by hulle self so redeneer. Hy sê toe vir hulle: "Wat redeneer julle by julle self hieroor? Wat is makliker, om vir die verlamde man te sê: jou sondes word vergewe, of om te sê: staan op, vat jou draagbaar en loop? Maar ek gaan nou vir julle die bewys lewer dat die Seun van die mens volmag het om op die aarde sondes te vergewe." Hy sê toe vir die verlamde man: "Ek sê vir jou, staan op, vat jou draagbaar en gaan huis toe." Hy het opgestaan, dadelik sy draagbaar gevat en voor die oë van almal uitgestap. Hieroor was hulle almal verbaas en het hulle God geprys en gesê: "So iets het ons nog nooit gesien nie." Jesus het weer na die see toe gegaan. 'n hele menigte mense het na hom toe gekom en hy het hulle geleer. Toe hy by die tolhuis verbygaan, sien hy vir Levi, seun van Alfeus, daar sit. En hy sê vir hom: "Volg my." Levi het opgestaan en hom gevolg. Daarna het Jesus in Levi se huis gaan eet. Baie tollenaars en sondaars was saam met hom en sy disippels aan tafel, want daar was baie van hulle wat hom gereeld gevolg het. Toe die skrifgeleerdes onder die fariseërs sien dat hy saam met sondaars en tollenaars eet, het hulle vir sy disippels gesê: "Waarom eet hy saam met tollenaars en sondaars?" Jesus het dit gehoor en hy sê vir hulle: "Die wat gesond is, het nie 'n dokter nodig nie, maar die wat siek is. Ek het nie gekom om mense te roep wat op die regte pad is nie,
maar sondaars. Tot sover ons skriflesing. En gelukkig is elke mens wat die woord van die Here hoor en dit ook in sy of haar hart bewaar. Broeders en susters, kom dat ons saam bid. Ons Vader in die hemel, aan die begin van alles, het U stem die ewige stilte verbreek en U het 'n skepping in aansyn geroep. Ons kan maar net in verwondering daarna staar. Want as U handewerk so groot is, hoe groot moet U dan net nie wees nie? Maar dan moet ons dadelik bely, goeie Heer, dat ons op U wil antwoord, deur van die vrugte te eet waarvan U ons verbied. En dit wat by ons verwondering moet wees, verander eintlik in skrik en elende. Ons buig in gebed diep voor U. Die las wat ons oor onsself bring, is te groot om te dra. En al die offers wat ons lewe lank by mekaar sou kon maak, kan die goeie Heer ons skuld goed maak nie. Hoe skamelik dan ook, maar in ons gebed kom ons vanoggend om U te dank dat U nie ons skuld toereken nie, maar om Christus ontwil vergewe. Sy stem aan die kruis het die woes en leeg tussen U en ons kom herskep tot 'n nuwe lewe. Ons bid U, laat ons deur U Gees tog van vooraf gebore word. En laat U Gees in ons harte, ons gesinne en gemeente werk. En ons elkeen na siel en gedagte bly herskep, soos hoe U ons op die eerste dag van alles bedoel het. Ons bid vir U kerk, ons bid vir ons volk. Spreek tog U woord, wat skepingsmagtig is, oor ons uit. Skep in ons geloof, en skep tog, goeie Heer, vir ons 'n toekoms. Ons roep tot U, in die naam van Jesus Christus, ons Here en ons Verlosser. Amen.
Gemeente, kom ons sing vervolgens Gesang 486, die eerste, tweede en vierde strofe. Een verlamde man word deur sy vriende na die man van Nasaret toe gebring. Want hulle glo vas, as daar een iemand is wat hulle verlamde vriend kan help, moet dit hierdie Jesus van Nasaret wees. Hulle gaan so ver om 'n gat in die huis se dak te maak en hulle vriend op sy draagbaar te laat afsak tot vlak voor Jesus. En die eerste woorde wat Jesus vir hierdie man sê is: vriend, jou sondes word jou vergewe. En skielik, net hier, is daar ontnigtering, teleurstelling, vyandigheid. Kom ons vat dit eers van onsself af. Kan dit wees dat Jesus gereken het dat hierdie man verlam is as gevolg van sy sondes? En as ons die skriflesing uit Exodus in gedagte hou, of dalk deur die sondes van sy ouers of grootouers, kan dit wees? Die tweede reaksie is oor die van sy vriende.
Hulle bring hom met die verwagting dat die Jesus van Nasaret hom gesond sal maak, dat hy kan opstaan en loop. Maar die Here begroet hom met: vriend, jou sondes word jou vergewe, en op hierdie punt was die man nog steeds verlam. Dis nie hoekom hulle hom gebring het nie. En dan het ons die derde reaksie, die van die skrifgeleerdes en die fariseërs. Op die plek is hulle op die agtervoet met hierdie vroom teksvers uit Exodus. Niemand kan mense hulle sondes vergewe nie, behalwe God. So staan dit en ons het dit vanoggend weer gelees. Kom ons kyk eers na ons eie reaksie. Is dit so dat mense wat 'n gebrek ly, daaraan ly as gevolg van sondes, het sy deur hulle self of hulle ouers of hulle grootouers? Daar is mense wat in hierdie wêreld van ons dit loop en verkondig. Immers, luister baie mooi, as hierdie leermeesters by 'n mens kom en vir jou sê, bekeer jouself, hou op met jou slegte lewe, dan sal dit met jou beter gaan. Dis 'n argument om eintlik by daai punt te kom, hierdie sleg hoe dit met jou gaan, hierdie ramp wat jou getref het, hierdie ongeluk, hierdie bekommernis, hierdie siekte, is omdat jy so 'n slegte lewe lei, dat jy eintlik jou hart vir die bose oopmaak, en daarom is jy in die toestand waar jy in is. Maar dan dink ons na 'n ander plek waar Jesus in die evangelie sê, vir mense met wie dit goed gaan. Mense wat vir die Here sou kom sê, ons het in U naam gepreek. Ons het in U naam duiwels uit ander mense gedryf. Ons het in U naam ander mense gesond gemaak. Dan sal die liewe Heer vir hulle sê, gaan weg. Ek het julle nooit geken nie. Julle wat die wil van God oortree. As dit waar is, dat jou ellende, soos hierdie verlamde man, kom as gevolg van sonde, waarom laat die liewe Heer dan ander mense toe om te floreer, terwyl hulle baie duidelik met hulle lewe nie sy goedkeuring wegdra nie? Ons vraag is nog nie beantwoord nie, maar ons sal terugkom na die vraag. Ons gaan eers oor na die skrifgeleerdes en fariseërs. Hoekom begroet Jesus hierdie man sommer net, vriend, jou sondes is jou vergewe? Hy doen dit om die skrifgeleerdes wat daar is uit te daag. Want die skrifgeleerdes, met hulle kennis van die wet en hulle uitleg van die wet, het dit daarop neergekom dat hulle eintlik bepaal wat is sonde en wat is nie, wat is rein en wat is nie onrein nie.
Jesus begroet hierdie man, maar hy daag die skrifgeleerdes en fariseërs uit. Hulle kom met hulle reëls en hulle regulasies. En dan bepaal hulle letterlik hoe na aan God mag jy kom. Dink aan die tempel. Volgens hulle reëls en regulasies was daar sekere mense wat nie in die tempel mag ingegaan het nie. En onder andere op hulle lysie is dit mense wat 'n gebrek gehad het, iemand wat blind is of verlam is of melaats. Oor melaatsheid sou ons kon sê, ja, maar daar kan mediese redes voor wees. Dis nie hoe hulle redeneer het nie. Dit het nie vir hulle gegaan oor die aansteeklikheid van die siekte nie. Die persoon het 'n siekte wat vir hulle beteken dat hierdie mens nie die guns van God geniet nie. Het sy deur sy eie te doen, sy ouers of sy voorouers. Maar God hou nie eintlik van hierdie persoon nie. Nou sê Jesus vir hierdie verlamde man, vriend, jou sondes is jou vergewe. En nou kom die skrifgeleerdes en fariseërs en sê, wie is hy om vir mense te sê hulle sondes word hulle vergewe? Ewe vroom, net God mag sondes vergewe. En dink nou mooi, hulle met hulle regulasies bepaal wat is rein en onrein, so hulle bepaal die omvang van sonde van mense. Maar God moet op grond van hulle bepalings moet God mense nou vryspreek. Wie sê dat hy kan sondes vergewe? Hy's net besig om hulle gesag te ondermyn. In die Johannes Evangelie gee Jesus Christus 'n baie duidelike antwoord. Sy disippels praat met hom oor 'n blinde man. Hulle vra vir hom, Rabbi, deur wie se sonde is dit dat hierdie man blind gebore is? Sy eie of sy ouers se? Jesus antwoord hulle, dit is nie deur sy eie sonde nie, en ook nie deur sy ouers nie. Ons moet onthou op hierdie punt, lê die verlamde man nog daar. Dan sê Jesus vir die skrifgeleerdes en die fariseërs, wat is makliker om vir hierdie man te sê, vriend, jou sondes is jou vergewe, of staan op en loop? Menslikerwys gedink oor die saak. Dit is baie maklik om vir iemand te sê, jou sondes is jou vergewe. Dis 'n ander saak om vir so 'n mens te sê, staan op en loop. Maar ten opsigte van Jesus Christus is dit baie moeiliker om vir hierdie man te sê, jou sondes is jou vergewe, of vir enige iemand anders. Want vergifnis van sonde, sê God, hy spreek nie iemand sonder meer vry nie. Vergifnis van sonde het Jesus Christus se dood beteken. Hy praat nie maklik as hy vir hierdie man sê, jou sondes is jou vergewe nie.
Maar dan doen hy 'n wonderwerk om vir die skrifgeleerdes en die fariseërs te wys wie hy is. En hy sê vir die man, staan op en loop. Hy is die seun van God. Hy mag mense hulle sondes vergewe. God bepaal wat is sonde. En God besluit oor vergifnis. Nie mense nie. Jesus Christus in die tweede gedeelte van ons skriflesing gaan aan huis van Levi en daar's 'n klomp sondaars en tollenaars en natuurlik kom die skrifgeleerdes en fariseërs en vra vir die disippels, wat soek julle leermeester onder daardie mense? Dis onrein mense, met hulle gaan jy nie om nie, wat nog saam met hulle aan tafel gaan? Dit lyk so of Jesus Christus sonde of water niks maak. Maar dit is nie waar nie. As ons mooi terugdink aan wat in die Matteus Evangelie staan, Jesus gee opdrag, as jou broer teen jou sondig, of daar 'n probleem is, dan gaan jy na hom toe en jy probeer die saak oplos. As hy nie na jou wil luister nie, dan vat jy 2 of 3 saam, gaan probeer die saak oplos. As hy na julle nie luister nie, vat hom na die gemeente toe. As hy na die gemeente nie luister nie, sê Jesus, moet jy hom as 'n heiden en 'n tollenaar beskou. Jesus het nie gedink dat die tollenaars en die prostituie en die sondaars maar skotvry kom nie. Hy sê net, hy het ook gekom vir sulke mense, om hulle deur die evangelie die koninkryk in te help. Nêrens word die sonde verwater of tot niet gemaak nie. Ons staan voor God met ons sondes, nie voor mense nie. En goddank ook nie voor onsself nie. Ons staan voor God. God bepaal wat is sondes. God bepaal oor wie hy vergewe en vryspreek. En dan kom ons by die kruis op Golgotha. Berekenend het hierdie Vader, wat nie sommer vryspreek nie, sy seun aan die kruis laat sterf. Aan die een kant wys hy, is dit die offer, hoe God die sonde haat, maar terselfdertyd die liefde, die genade en die barmhartigheid waarvan Eksodus 34 ook praat, sien ons aan die kruis, as ons sien dat God ons liewer het, as hoe hy die sonde haat. Broeders en susters, soms kan ons ander mense dit wat hulle teen ons gedoen het, nie vergewe nie.
Soms kan ons onsself vir wat ek in die verlede gedoen het, myself nie vergewe nie. Maar die evangelie sê, elke knieg wat voor die kruis op Golgotha buig, vir hom sê die Here Jesus, vriend, jou sondes is jou vergewe. Amen. Kom ons sing Gesang 245 ten slotte. Ek wat vergifnis hier ontvang het, sing dankbaar my verlossingslied. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die liefde van God ons Vader
Die genade in Jesus Christus ons Here en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees bly met u elkeen. Amen.